Hallo, I'm busy with Stories of Hope. Ek's besig met stories van hoop en ek is hier by Jacoba in Elsenburg en sy gaan vir julle vertel wie sy is, wat sy doen en wat haar droom is. Goeiedag, sê. Dit is Jacoba Boysen, bly op Vaaldraai, Elsenburg. Ek is bly dat Martie hier is. Dankie vir die geleentheid. En my droom is, ek is hier om my droom te vertel. My droom is dat ek wil graag, hier's 'n plekkie wat ek sien by die ingang van Elsenburg. Daar is 'n ontspanningsplekkie vir my. Ek het sommer gesê dit is 'n ontspanningsplek vir my. Kom jy eendag met jou mandjie en met jou kombersie en kom ontspan daar met jou kinders. Hulle speel rond die hele wêreld vol en dis my droom. En nie net dit nie, ek wil werk skep vir ons gemeenskap. Is baie werkloosheid in ons gemeenskap. Mense, matrikulante wat sonder werk is. Ek wil vir hulle werk skep. En dis dit. Gaan hulle piknik hou? Hulle moet piknik kom hou. En Elke naweek, Sondag, Saterdag, hulle sien die daggies vir hulle mooi. Kom hou piknik. Kom ons jaar my hele plekkie vol. En dis my verlange. Ek wil na 5 jaar wil ek kan terugkyk en op my eie skouer kan tik. Dis ek wat dit gedoen het uit my hart uit. En kyk, ek wil vir Elsenburg terugbring. Dis my droom. So wat is die lekkerste deel van om hier by Elsenburg te wees? Die lekkerste is ontspanning. Baie ruimte, nê? Nee. Baie ruimte, baie vir ons kinders, maar ons sien dit net nie raak nie. So wat is jou uitdagings op die oomblik? My uitdagings is ek wil werk skep vir die mense. Ek wil kan sê dis hulle. Dis vir ons gemeenskap wat ek kan doen. En nie net vir ons gemeenskap nie, buiteom ook, die omliggende plase. Ons kom nie uit nie, ons gaan nêrens nie, ons kinders sit hier, hulle het nie speelgeriewe nie. Dis wat ek vir hulle wil hê. Hulle moet eendag kan sê dit is ons wat dit gedoen het, nie ek nie, maar ons. En sê gou vir my, wat is as jy nou jou sin kry, hoe lyk die toekoms? Toekoms gaan vir my baie goed lyk, want dis hoekom ek in my een oog sien. Het gaan vir my baie goed lyk as ek net 'n samewerking kan kry. En ja, het sal baie goed lyk. Kom klink 'n glasie drankie saam met ons op die einde van die dag. Ek sal dit vir julle stuur. Nee, dis my verlange. En jy het gepraat, ek dink 'n parkie is, want dit ook op die lys sit. Parkie vir die kinders. 'n Parkie. Ja. Sommer nie net een nie, maar sommer baie. Meer as jy. Meer En as vertel een. my weer 'n bietjie van die kinders wat jy sê talent het. Hier's kinders wat baie talentvol is met sport, drama en met enige aktiwiteit. Ek dink so is hulle meer talentvol. Daar is net nie hulp vir hulle nie. Wat die kinders nou op die oomblik het, is maar net sport soos byvoorbeeld sokker. Dis die main ding eintlik. Die sokker is vir hulle baie nou. Maar as hulle nou sien hier kom vir hulle nou iets opnuut, dan glo ek aan hulle sal daarin belangstel. Want hier op hierdie oomblik is daar niks vir hulle nie. En dan is daar vir ons 'n singtalent ook. Ooh, verskriklik baie. Hier is baie singtalent in ons gemeenskap. Fantasties. Baie dankie, Jacoba, vir alles wat jy doen. Ek weet jy is deel van die vakansieprogramme wat hulle hier aanbied. En ek sien julle het ongelooflike groentetuine. Ja, en ons plant ook. Ons kindertjies plant verskriklik baie lekker. En ons het nou eie geplant, spiekeleier het ons geplant en ons het russies geplant. Ek sal nou vir julle wys hoe lyk ons plantjies hier buitekant. Baie mooi. Ja, ons soek hulp. Ons tuintjies. My hart is baie klein, maar ek glo aan ons gaan 'n kostuin vir ons gemeenskap kan hê. Ons gaan alles hê in hy park en ons moet net bid en glo en ek vertrou aan. Die toekoms is blink. My toekoms is blink. Baie dankie. Ons praat weer. Goed.